'n Massiewe klipblok staan hoog op 'n heuwel. Dit lyk soos 'n reuse kroon wat uit rots gekerf is. Dit is die Voortrekker Monument, 'n plek gemaak van stilte en moeilike geskiedenis. Lank gelede het mense in houtwaans oor 'n wilde land gereis. Hulle het groot gevaar en strawwe winters in die gesig staar om 'n nuwe tuiste te vind. Hierdie gebou is gemaak om 'n lang reis te onthou. Binne is die lug koud en die mure vertel 'n storie in klip. Die wonderlikste deel gebeur slegs een keer per jaar. Op 'n spesiale dag in Desember skyn 'n enkele sonstraal deur 'n gat in die dak. Die lig val direk op 'n klipgraf ver onder. Dit gloei soos 'n goue vuur in die donker kamer. Dit voel asof die verlede uitreik om die hede aan te raak. Alhoewel die wêreld verander, bly hierdie klip. Dit is 'n stille reus wat vir ewig oor die vlaktes waak.